Hallo jong wiskundiges en welkom by nog 'n video. Vandag kyk ons na optel deur middel van 'n kolommethode. So kom ons spring in. Wanneer ons die kolommetode gebruik, verwys ons na onder mekaar skryf. Ons werk met plekwaardes, so moenie heeltemal al daai inligting vergeet nie. So die eerste ding wat ons moet doen is by kolommetode, is ons skryf ons getalsin onder mekaar. Maak seker dat jy die plekwaardes in ag neem van elke syfer. In die geval is daar ene en tiene. Partykeer gaan daar 'n 100 bykom, so moet nie heeltemal die plekwaarde langs en weggooi nie. Wanneer ons ons getalle onder mekaar geskryf het, dan begin ons by die ene en ons tel by mekaar. 7 plus 2 gee vir my 9. Daar's niks wat oorbly nie, niks wat ekstra is nie, hy bly net so. Begin weer bo by tiene. 4 plus 1 is 5. Wat is my antwoord? 59. Baie mooi. Wanneer ons bietjie meer ingewikkeld gaan, presies dieselfde, ons skryf die plekwaardes onder mekaar. 316 plus 18, maak seker dat die plekwaardes onder mekaar is, al die ene, tiene, honderde en daar kan baie keer duisende bykom. Wanneer jy dit gedoen het, kom ons begin. Begin by die ene en werk hom af. 6 plus 8 is 14. Nou ek kan nie die 14 hier skryf nie, want daai 10 gaan by die verkeerde plekwaarde inkom. So daarom, as ek 14 het, hou ek die ene wat 'n 4 is, en ek vat die 1 van die 14, 10, oor na die tiene toe. 1 plus 1 is 2, plus nog 1 is 3. Daar's niks wat ek oor hoef te vat nie, so hy bly net so. 3 plus, en as daar niks staan nie, is daar denkbeeldige 0. 3 plus 0 is 3. So my antwoord is 334. Hier is 'n nog meer gekompliseerde sommetjie. 382 plus 299. Ons moet hulle onder mekaar skryf om die kolommetode toe te pas. Ons begin weer aan die regterkant. As jy dit reg neergeskryf het, byvoorbeeld die plekwaardes, al die ene, tiene, honderde, en dan kan baie keer 'n ekstra een langs aan inkom. Alright, in die geval, 2 plus 9 gee vir my 11. Ek kan net die 1 hou van die ene, die tiene moet ek oorvat na die volgende groepie toe. Ek tel al die tiene by mekaar, 1 plus 8 is 9, plus 9 is 18. Ek hou die ene, daar gaan 'n 100 ewe skielik bykom, en ek sit hom onder die honderde. 1 plus 3 is 4, plus 2 is 6 honderde. Wat ek daar invul, daar is nie ekstra nie. So daai is wat ek kry nadat ek dit uitgewerk het. Volgende een, lekker groot somme. Presies dieselfde stappe volg elke keer. Skryf dit onder mekaar. Maak seker dat al die plekwaardes is onder mekaar. En dan begin ons by die ene en ons tel op. 2 plus 1 is 3. 1 plus 2 is 3. 8 plus 8 is 16. Ek hou die 6 en ek vat die ekstra groot getal oor na die kolom waar hy hoort. 1 plus 3 is 4. 4 plus 4 is 8. En daar het ek my antwoord. Indien jy in eksamen kom, as jy netjies werk en jy skryf die plekwaardes onder mekaar en jy weet wanneer om oor te dra die getalle wat nie hoort by die kolom waarin jy is nie, byvoorbeeld 'n 10 pas nie by ene nie, dan moet jy hom oorvat na tiene toe. Dan behoort jy goeie punte te ontvang. Dankie dat jy aandagtig geluister het. Tot 'n volgende keer.